In 'n wêreld van geheime en skaduwees is daar 'n paar missies wat te belangrik is om te ignoreer. Waar is die CEO per keer? 3, 2, 1. Here we go! Die groot mieliekoppe van John Deere Suid-Afrika het ons uitgedaag om die geheime agter een van die mees ikoniese landbouhandelsmerke ter wêreld te ontbloot. Ons missie is om die Vrystaat van Amerika, al hulle noem dit die staat van Iowa, te verken in die vakmanskap en tegnologie agter hierdie groen masjiene te ontdek. Verder moet ons met deskundiges by die John Deere fabrieke vergader om die nuutste tegnologie en masjinerie te bespreek. Dankie. Maar dit is nie sommer enige gewone missie nie. Ons sal uitdagings en struikelblokke op die pad in die gesig staar van die navigasie van 'n onbekende gebied met gefrieste paaie waar ons aan die verkeerde kant van die pad moet bestuur, tot die identifisering van ons gunsteling country liedjie. Dit gaan 'n wilde en 'n koue rit wees, maar ons is reg vir die uitdaging. Sit jou gordel aan, want hierdie groen meneere gaan nou jaag. You like it? Lekker. Hoorie so wat is die PVA? Waarheen gaan ons van hier af? Wel Jacques, ons van hier af is ons op 'n vliegtuig op pad VSA toe. Ons sal eers opeindig in Chicago, waar ons dan in 'n voertuig gaan spring en dan na die Vrystaat van die VSA toe sal reis om te gaan kyk hoe die masjiene vervaardig gaan word by verskillende John Deere fabrieke. I'm going to take you to where it all started, straight to the US and visit a few factories where the first tractors were built. So die vraag is, hoekom doen ons dit? Wel, daar's twee primêre redes. Die eerste ene is, ons wil seker maak dat jy die maksimum waarde uit jou John Deere produk put. Jy wil immers nie jou Formule 1 kar in derde rad rondry nie. En tweede, en baie belangrik is om jou te herinner dat jy deel vorm van 'n trotse globale groen familie wat omgee. Selfs jou swaar daarso in die stad wat hy kan dalk nie die X9 bekostig nie, maar hy dra sy XL John Deere Deb met trots. Dis 'n stad wat baie dieselfde as die Vrystaat is. Wel, nommer 1 is blerrie koud hierso. Dis nou so 0 grade Celsius, dis selfs te koud vir my 2 kortbroeke wat ek ingepak het. Die tweede rede hierdie is landbouwêreld. Die fondasie van hierdie plek is gebou op landbou. As gevolg van jou Italiaanse en Ierse immigrante wat oorgeskuif het in die 19de eeu. Natuurlik, die grond hier is verskriklik vrugbaar as gevolg van Lake Michigan. Nou, om jou 'n idee te gee van die grootte van Lake Michigan, die Gariepdam is 374 vierkante kilometer groot. Lake Michigan is 58.000 vierkante kilometer groot. Nou ja, so die boere hierso kom vestig, natuurlik mielies, koring, soja. Later sou die gebied ontwikkel na die grootste vleisindustrie ter wêreld. En vandag speel Chicago nog 'n baie belangrike rol as gevolg van sy sentrale posisie in terme van die verspreiding van landbouprodukte, vleis en natuurlik baie belangrik die voedselvervaardigings of die kosvervaardigingsindustrie wat hierso is. Later sou die boere uitskuif na die platteland toe en Chicago sou die hart van die industriële revolusie vorm. Jy dink aan natuurlik een van die rykste sportsterre ter wêreld vandag, 'n miljardêr wat manlike netbal gespeel het, naamlik Michael Jordan, wat die Chicago Bulls span wat van hier af kom. En dan natuurlik dinge soos as jy kyk na die essensie, die Italiaanse essensie van Chicago, klink ek soos 'n Italianer, wat natuurlik met die deep dish pizza, dit is waar hy gebore is. En dan natuurlik die Ierse herkoms waar die manne nog steeds op St. Patrick's Dag die rivier groen maak ter viering van natuurlik hulle herkoms. Ek dink iets wat vir my baie opvallend is, jy weet, jy dink aan die Amerikaanse en natuurlik industriële revolusie. Chicago is net hierdie, as jy kyk na die gebou hier om ons, is net hierdie krag, hierdie magsgevoel.
So ek het vroeër gepraat van Lake Michigan. Nou, hier's 'n voorbeeld hier agter. Nou, is een van die 3 grootste mere in Amerika, maar ek wil die ding is verskriklik groot. Toe ons ingevlieg het, dit lyk soos 'n oseaan. Hierdie is vir die hamburgers. Ek het 'n ekstra een geëet. Ek het die most extra hamburgers. Ons gaan jou 'n bietjie op 'n avontuur vat hier wes van Chicago in Sentraal-Amerika in, waar ons 'n bietjie oor die geskiedenis van landbou gaan gesels, maar meer belangrik, die toekoms van landbou. Ons avontuur begin waar ons in Chicago, Illinois wegspring en deurry na Iowa. Daar spring ons weg in Waterloo, waar die 7, die 8 en die 9000 reekstrekkers vervaardig word. Ons ry dan deur na Des Moines toe, wat die hoofstad van Iowa is. En natuurlik daar gaan ons ISG besoek, wat die tegnologiese hart van John Deere vorm. Laastens skiet ons deur na Moline, waar die baie indrukwekkende hoofkantoor van John Deere is. En ons gaan wys jou 'n bietjie wat daar binne aangaan, asook 2 addisionele fabrieke, een vir stroopers en een vir planters. Kom geniet hierdie avontuur saam met ons.